temperatuur vandag weer is omtrent 42 grade. En die son bak ons so donna hardloop vir skadu weer. Want jy kan nie eers die tas se bande op jou skouers vat nie, hy brand. Dis vier warm. Maar is mooi. Oké, okay, Matthijs is bezig om te vrek. So ons is bezig om die arme man maar een beetje sonblok te smeer. Wat sê Afrika is nie vir sissies. Dit is warm. Dis eerste bier.